wonderbaarlijkheid. Hy kyk ons so in sy strys en hy draai hom weer so, en sy oog aankoop. Waar is sy dortigheid, broers en susters? Is nie vir hy nie. Die dortigheid is vir ek en jy se lewe. Ek besef aan die Israeliete, hierdie woestyn hardloop, broers en susters, hulle steek wat by die rots. Hulle sê, ons steek nie verder. Hy sê, staan hy rots, daar water nie kom. Want hy water is die water, wat die Here vandag en vir ons wil gee nie. Hy wil hê, dan water byt in jou hart iets bring, dan jy kan 'n Christen word. 'n Kind word, wat vir die Here sy Here baie dankie. My dorstigheid wil ek les. Waar het jy jou dorstes? Miskien lê jou dorstes met die manier wat jy het, I never find. Miskien lê jou dorstes met die ding wat jy aanpak. Ja, ek het nog nie bekeer. En die Here moet hy dorstigheid wegvat van my, dat ek weet hoe te praat. Broers en susters, en die Here wil ek en jy aan mekaar toe klop, want hy is dors, en hy wil hy dorstigheid en jou lewe wil hy les. Wou van die les. Broers, ons hier op God staan, is het op die regte plek wat jy is. Dat jy is op die plek waar die mense onderkant die Bybel sê, hulle dobbelaar is keer sy keerheid mekaar en die soldate deel het, maar hulle weet nie, dis met die genade wat hulle bezig is. En die Here wil vandag vir my sê, Prinsie, jy praat lekker boetjie, maar jy sê die plek nie. Jy sê die plek waar jy wil hê, en hier op Golgotha, wat die Here met my praat. Die Here wil ek in 'n beter Christen is, dat ek beter kan die godsheid kan hanteer. Ja, mense wat in die kerk is, hy is lekker ruk in die kerk. Die wat mense in die organisasies, hy is lekker ruk in die organisasies. As mense wat Gister speel ons met daai ding kenner kom, die sê. Ek is nou hier in Moorsikkel. En weet jy as die Here jou roep, en hy dorstigheid in 'n posisie in die kerk, dan wil hy dit verenig is. Jy wil moet nie bang is, die kerk het 'n manier om sy dinge uiteen te sit. En die Here Jesus het hy uiteen gesit, sodat verstaan die dorstigheid wat binne my is. Ek weet nie of jy al dorstig is. Ek weet nie hoe dit is. Ek het vir die voorbeeld gevra, was jy al dorstig? Ek is nie rondom daai nie. Hoe sê jy, jy sal nie weet, ek dorstig is. Dat ek nie weet, dat met jy, ek weet nie, is die waarheid, dan weet jy, met jy in die water so krap, en die steekjes sal, ons het dorstig is. En weet jy, die dorstigheid wat ek in jy het, die Here wil hê, ek en jy moet op die regte plek. En as die Here jou help, om my dors weg te vat, dan sê ek 'n les vir die ewig. Hey, baie keer wil ek my dors les, op die verkeerde plek. Ek wil as mense, ek vriende het dit almal gedoen. En met jy te opstaan, as hy iemand met hoe, ek moet my rechtmaak, kreeg vir my iets man, net vir een eentjie, want ek net in tjoe kan kom. En as jy in tjoenis in die Here, dan het jy op die rechte plek, of jy opstaan, as staan jy moet een lied in jou mond op, want jy is dors vir die Here. God wil ons saai vir die Here. Ek is nie kerkbewus nie. Ons is so, ek is nie so kerkbewus. Maar hierdie Here, hy wil die dorstigheid en ek en jy les. En jy moet toelaat, dat die Here jou by dors kan les, as jy toelaat. Baie dankie Here. Met die sterren krijgen. Ons komt het, je kunt krijgen. Dat is wel braaf.
Johannes 19. Verse 30. Die woorde wat so lê. Dit is vol Kritiek. U weet wanneer hierdie klomp goede by die lam van God opkom en by mekaar kom. Dat baie mense het gedink, baie mense het gesê, dit is volbring, hy is klaar, maar hy hang. Ai maar net die genadige God, wat ek in u ken van binne en buitekant. Ek weet wanneer hy daar na die afkyk, wat hy die ascensie druk hulle vir hom nog verder in die emmer in, waar hulle die spons in die hysopstok sit en gee dit vir hom in. Maar die weet geliefdes in die Here, dit kom met die gedagte, toe hy belofte met sy Vader aangegaan het. Jy weet, dit is mos die belofte wat 'n mens so maklik kan verbreek. Ons sê nou ja, en as dit jou nie kry gaan, dan sê nee, dan gaan dit nie doen. En die Here staan vanmiddag met opgestrek. Want die weet sy werk was nog nie klaar. Daar is nog werk wat hy moet doen. Ongeag van die klomp dinge, ongeag van die beloftes wat hy gemaakt het, kom dit net weer op. Het is nog nie klaar. Want die Heerlijkheid van God moet nog aan leef en moet die van openbaar. Weet my liewe broeder en suster, ek kan hier staan vanmiddag 'n kans. Ons staan weer ook hier, om net aan die deur toe te gaan en net te klop. Ek hoor die deur kan van binnekant opgemaak. Jy weet, ek kom vanoggend hier om, ek kry 3 mannetjies. Hoe kyk hulle my? Dis hy in een lewe hoor. Sê halleluja, halleluja. Dit is nie jou man, jy is nou oud vir die goede wat jy mee besig is. Ek sê vir hom, dankie man, dankie, ek moet nog jou ook nog hier oordra, dan is het klaar. Jy sê, dis hoe die mens op die aarde redeneer. Wanneer jy klaar van, jy weet die mama's, hulle sal seker nog maar beter weet. Dan sê sy ook, nee man, ek is nog klaar met dit, ek is klaar met dat. En as hy weer so byvallig, dan sê nee, ek het nog nie dit gedoen. Jy sê, die werk van die Here raak nie klaar nie. En dit is net hier sy genade, dat ek dit nie nog vanmiddag so vir mekaar te kan doen. Baie moeilik
om 'n belofte aan te gaan. En jy weet hiervoor? Toe ja, toe nee. As die Here ook maar net ingegee het met slapgeit, gesê nee man, dit is wel bring, ek word nie meer wat van my word nie, maar hy het gedink die siel van my moet aan my Vader toe gaan. Daar waar die heerlikheid vir ons maak. En by die Here ons vanmiddag sal help hiervan. Jy weet ons is die elke Good Friday, elke Good Friday se woorde. Ons kry nie, maar dat ek myself afvraag, Here, het ek al 'n volmaakte werk uitgevoer. Herder hier. Want dit sê vir my maklik, nee, ek is klaar. Ek is klaar. Hoe sal jy en ek voel as die Here nou hier moet inkom? En hy sê mense, luister, ek is klaar met jou. Wat gaat word van ons? Maar hy het gedink, na hierdie punt, lê daar nog baie ver. Want hy het gekom, omdat hy 'n belofte met sy Vader aangegaan het. Hy kan nie nou net een kant bestel nie. Hy kan nie sê, nee man, ek wil nog marathon hardloop vir die Here. Ek wil nog marathon hardloop vir die Here. Ongeacht. Want ek weet wat hy vir my doen. Ek weet dat die Here vir my doen. Die weet my wat, dit is net dit so asjoof, die was die tommerman in die kerk. En sy my kind, die sal nie nog bestaan. Die sal later bestaan. Die sal later bestaan. Ek sê terwyl ek nog kan graf. En as ek dan vier, wat dan bly, graag nie so goed. Niemand is klaar op die aarde nie dierbaar, terwyl ek nie nog asemhaal. Terwyl ek nie nog kan asemhaal, is ons nie klaar. En dit is net die genade van die Here. Hy gee ons hy geleentheid. Hy roep ons almal wat vermoeid en belas is, sê die Here, kom na my toe. Bring alles na my toe. Jy sien, hy is nog regverdig. Hy wil nog 'n vraag van ek en Jesus skouers afhaal, sodat ek op sy skouers kan kom. Ons skep die geleentheid. Dat hierdie 26 nie vir ek en die verweilig aan ons lewe sal wees. Kom ons vat, wat ons vanmiddag in die hulp van die Here deur hierdie boeke soos kry. Kom ons vat, en ons gaan maak 'n gebruik van dit. Want as ek daar in die huis lê, die op my kan, die Here wat op my pad kom, wat hy sê, dit kan nie, jy is nog nie klaar met die belofte.
dass man Ort kommt irgendwo gefallen wird. Die Palmer sehr, wie es endlich wird. Man jetzt sind wann gefährdet. Jetzt sehr von Frau, die Feind, dann alle Petros, das Nest mit meine, wenn wir auf der Dünne, was sind wann gefährdet, die Jahre sind. So habe ich ein ja, genug ist ein Schuh. An den Jahren mit dir, was die wir, nur weg, und die werden uns so. Hey! Hey, du Beine! Hey! Du hast das da? Hey, du Beine! Hey, sehr! Jetzt haben wir noch kurz den. Jetzt haben wir noch kurz den. When
daar lopen. En daar zal altijd netjes. Ons gaat door groen. Ik ben hier echt gaan. En je bent hier iets gemaakt van je niet echt woest opgestaan. Dus te lachen. Hier is geen geleerd die helemaal vrij zonder dat je vertaalt. Daarom kom maar ik Christus, ons gaan doen broers en zusters. Ons gaan hier dierbare voor de Heer dragen. En dit wat hier op je hart heeft. Ons gaan niet dit voor de Heer. Ons gaan dit net zo wat zoals het Bijbel is. Ons gaan het voor de Heer geven. Ons gaan het niet voor die schade geven, maar het is een persoonlijke zaak. Tussen u en tussen die Heer. Heer, ik ken uw sterkpunt. Die Heer ken je slappunt. Die Heer weet hoe die op je stoel gekomen. Daarom heb ik die geleerdheid. Ons gaan troon toe, broers en zusters. Ik wil heel één is. Ik wil heel één is, maar die Heer wil heel één lichaam is. Waar hij één is, is daar gerechtigheid, is daar verlossing. En in de zomer is daar genezen. Ons gaat troon toe, broers en zusters. Ga met je onder vragen samen met voor ik te komen. Wat is wat jullie niet staan in de zusters? Maar weet je daar, moet je naar de conversatie.
seën van die Here ontvang. Voor ek die seën ontvang, net af van die Here net 5 minute. Ons ander gaan kyk om aan die Abba van die bed sommer begin. Ja, om dan van die seën van die Here, van die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, die genade van Jesus Christus wat ons bly en met ons wees, van nou af weer op alle eeuwigheid. Amen. Yan na dito. Si... Bilang sa English. Okay ba? Nilagyan mo na nila. Bito bang neto kayo lang kayo. Okay ba? Neto kayo lang kayo. Para... Yan, mas yan. Das ko fra. Dia kanin. Bisa kriya siya. Konstituyen mo. Imran. Ano sa ba?
Dan gaan onze broeders en zusters die dagen hun doorgebracht. Kom ons voor u, Heer, kom ons bestaan. Omdat het voorbereiding was. Het is voorzorg. Om daar voorname raadslid Joseph van Mattia het zelf voor het koningsrijk van Gods water. En hij waardde om naar Pilatus in te gaan en die lichaam van Jezus te vragen. En Pilatus was verwonderd dat hij aan het woord was.
En hij hoofdman voor 100 groep en omgevraagd of hij al lang dood was. En toen heeft dit van die hoofdman 100 verneem om het lichaam aan Jezus geschenkt. En hij heeft hulle gekocht en hom afgehaald en in binnen gedraaid en hom neergelegd in een graf wat geen rotsgekap was. En hij heeft de steen op die opening van die graf gerold. En Maria Magdalena en Maria die moeder van Jezus en gezien waar hij hom neergelegd had. En die woordste op kerk in het hart en zijn handen van aan. Wat oren gebed ons vrouw onder een oorlog voor gesprek van de Heer ooit bezaal. Dat die man is een man wat voor gerechtigheid is. En wie hij is ook deel van die raad, Jozef. En hij waakt dit, zei die Bijbel. Broers en zusters, als een mens ook iemand vraagt naar onze pamflet is. En in dat pamflet is hij dan aan de prediker, en dan kan je misschien al wat dankie zeggen. Maar ongelukkig is ons hier met iemand wat ik niet ken, met deel van onze leven. En zijn leerwijze zei voor mij, wat een man hij was, wat hij betekent het voor mij, en ook voor u. Dat gaat met jou voor het samen ons wat samen hebben, ons samen zitten, daarom dat ik even maar dan kan je niet gedeelte kijken van die levensgeschiedenis van de Heer Jezus. Ik is zo blij dat die voorman praat dat hij bij zijn geboorte was omstandigheden geweest. En ook met die sterfte was omstandigheden geweest. Maar als je kijkt naar dit wat de Heer voor mij betekent, nou was de Heer geweest, wat je voor jezelf gezegd, dat is bijna zwaar. Ga naar de maan en die Heer is gekomen. En Jozef waagde, hij gaat naar Pilatus toe. Hij vraagt Pilatus, kan ik maar? En wanneer Pilatus hem keek, had hij met iemand in het van die raad, hoe kan die man dit doen? Maar God laat toe dat Pilatus zei, ja, en hang maar af. En wanneer hij afgehaald is, dan komt hij niet meer ellende. En wanneer hij niet meer ellende komt, dan moet hij nog iets gesmiddelijk krijgen, want hij moet nog balsem. En broers en zusters, weet je wat dat de Heer wil hij als we die ellende heeft, of we nog balsem binnen in de zaal. En wanneer hij in onze hart hebben, dan mag hij voorzorg. Hij in een oog gegraafd, hij kakt om iets wat de Heer moet ordentelijk zijn. Wat ik niet betekent, is een van die dingen wat de mensen die we misschien nooit kan betekenen, wat die Heer voor jou betekent. Wat die Heer voor jou betekent
en ongeag wat er staat is bereik. Sekere dinge in jou lewe, is net die Here wat jou daar doen. Dis net die Here wat jou kan help om aan die kant die man van God, die man wat jou afhaal. Die Bybel sê, broers en susters, in die ou dae het hy seker gemaak, is die nag aanbreek, dan moet hy man wat hang moet afgehaal. As hy afgehaal word, sê die Bybel, moet hy die bene breek. En is moeilik. En maar, hoe kan ek sê, is eintlik morsa om iemand se been te breek. Maar die Here Jesus se bene was gebreek. Want hy moet net die lewe opstaan. En as hy net die lewe opstaan, dan maak hy jou 'n beter persoon. En maak jou 'n nice meisie, en maak jou 'n nice boytjie, en maak jou iemand wat gewillig is, en maak jou iemand wat altyd op die regte plek is. Die grootste ding dat ek net jong word later. Yes.
omstandigheden ook moeilijk. Ja, had die rust. Dat is een ander ding. Om een christen te wees is een gelukkig staat. En daarom denk ik dat jullie de leven gespeeld. Zodat ons van onze zonden, van al onze verdaden vergeerd is en niet werden. Zodat ons vergifnis in zodat ons als we jullie stappen naar jullie ons stappen als het niet daarom is het niet nodig. Zodat ons onze aan kunnen geven, zoals ons alleen maar Ik was al bij vrienden met de wereld dat zien broers en zusters. Daar limo waar hij maakt die zo op, hij maakt zo. Ik heb gestaan en zei bij mezelf, die leven het veranderen. En die mensen gaan het leren, hij moet aan het leren gelieken, die moet zo kijken. Je kan niet aanpakken, want het is goed met glas wassen. Hé, maar die Heer Jezus, dat was niet zo'n plekje, dat was niet zo'n tijdje, dat is niet een limbo niet, dat is niks niet. Dat is allemaal en draaien en wegvaart naar die graf. Dan kan die Heer wel dat ik deze leven in hij manier opstaan. Maar niet in hij manier opstaan, dat die werkelijk deel van de papieren graven legt en ik niet zijn leven. Jozef van het jaar, dit broers en zusters, hij mag het gewaar van Pilatus genomen, ook samen met hij mag het ophangen, maar die echt genomen. Maar die Heer is onder dat die van ons is toe van, om ik zeg, Heer, help mij, dat ik het woord van die Heer, van mij een beter kind, een beter oor, een beter lidmaat in de kerk maakt, een beter iemand wat die rechte dingen van die Heer nagaat. Maar die woord van die Heer betekent voor mij iets, broers en zusters. Ik heb nog niet gehoord, ik was een feit zonder. Hier hebben we verschillende dingen. Hier komt om een andere dienst te maken. En van ons geen erger dingen neerzetten. Maar jullie doet van die Heer. En voor mij iets te geven in die achtermiddag. Broers en zusters, lekker spelen hier. Broers en zusters. Mag hier een deel is van die middag. En van die dag. Maar die Heer deel is van alles wat ik vraag wil doen. Ik weet ons het ook niet lang is in de kerk. Maar we gaan altijd met kennis en met plekken. Weet je, die ochtend en vroeg op achter de raad is zeer gezet. En dat is niks. Papa, als je hier zit, wauw, papa, weet ik ook niet. Hoe kom ik iemand zo lang in zo? Hé, waarom werk ik en ik denk en? Wil je denken? Als we hier zitten, ik is klaar.
und die Christen und Vorbilder immer, und wir können auch gut so, ich muss die Lehrer, das ist klar, das ist nicht einfach. Wenn wir da, wir reden auch. Alkohol, ihre Namen, und Namen, Respekt wird für den Blues. Denn alle, die waren funktionieren, unsere Ziele lokal funktionieren, en net zoals die kernbusiness, ons sterktes. Kijk, we zien met als hier staan, rond, als je van die kerk wil ik niet nemen. Nemen, al einmal aan, ik ben hier, is niet, is niet, is niet. En dat is wat ik hier kan geven. Hey bro, wat? Wie jij mensen, als ik kerk kom? Wat denk je? Oh, mama! En dat is wat ik hier wil leren. Ons betekent. Wij zeggen gewoon allemaal wat moeite op de basis. Allemaal mee toe. Zeg je jongen. Dat is gewoon niet zitten. Zet die. Dat gaat me zo niet zitten. Zet erin. Mag je een nabeeld? Mag je een korting? Dat we niet maar een andere programma zetten. Kom laten staan. Het gaat niet onverdiend. Daarom ben ik afgekomen niet kwijt worden. Ze hebben ideeën. Ik wil graag voor die gemeente die maar wanneer God je hier komt. Wanneer God je genoeg aan hebt, wanneer God je hier komt. En Lord en God die je Yellow Ginger and then bar. What would you say? By that, but on the skin, the sun of the people will normal fire. Oh, yes,
Sino quer morar antes Thank you.